Kom sit stuifie teen my, jou kop achter oor. Hoor jy hoe sag val die reen? Die dag is verby, nog een week, nog een maand. Waar loop die tyd met ons hier? Onthou jy hoe ver moes ons skool toe stap? En sal jy my fliek toe vra? Dan moes ons jou job aan die brand kry, ek en jy. Dit was die goeie oude dag. My help was Elvis, my Elvis, my heart by Kutte. Ja, was het definitief baie lekker klank. Dit is verseker so. Baie mense het of ons gevra, hoor jy maar, soos wat klink jy of weet wat sy jouself geklassificeer as in terme van genre, maar weet jy, ons het al baie verskillende oor gevoel en gedink, maar ek denk nie, ons was ons wil self wel as die laatste Afrikaanse band en so. Ons wil self eindig daar gestry, soos wie ons, waar ons ons invloed vanaf kry. En ons sê ook baie, uit een baie punk achtergrond, uit een baie rock and roll, uit een baie klassieke achtergrond. En ek denk saam, dit klink rarig nie soos iets anders wat in die land beskikbaar is. Dit is net rarig, een baie unieke klank. My help was Elvis, my Elvis, my heart by Kutel. Jy al vir my met een tiekie kom bel. Ons klink een rooi glasie wijn op ons skete en pijn. En gee ons oor aan die nostalgie. En gee ons oor aan die nostalgie. Gezigies, die sterre se luggies. Kom ook stel het soos, ons het al baie, het ons baie songs geskryf en dan werk het glad nie. Dan sit ons op een kant van die wachtels, want ons sikkel basically met die song. En omdat, een song is soos om, is nie nie, is nie, is nie lig. So om een melody te vat, moet jy met wat neem om al werk. So ja, is betekent kom ons sê, dit werk nie, dit klink nie lekker nie, nie nou catchiness nie. En dan sit ons om ons hoor nie weg, ons sit om kant, want elke song kom nou jou te verleer. Nie om weggegooid te word nie, en jy die muziek moet jy so mooi hanteer en respecteer, dat jy sit op een kant toe verlaat het. Ek heb nog een ding moet nooit opgeen nie, en kijk, meneer van Blokkie, dit is baie harde werk, jy gaan nie hierdie moed in sit, dit is nie net, jy word bakken en besluit om een band te begin, maar waar jy dit gedoen, maar ja, dit is nie dit werk nie, jy moet rarig baie tyd in sit, en jy moet vastbuit, dit is wat jy gaan klip bakken. Dit is nie makkelijk nie, maar enige ding wat jy wil bereik, is nie makkelijk nie meer. Jy moet hard werk vir jou doel, jou droom. En dit is, soos ons raad wat ons kan gee, is commitment. As jy en jy in jou ander band, jy moet die selwe oogpunt kyk. Jy moet sê, boys, ons gaan nou oefen, en dan moet sê, jy is reg. As jy nie kan oefen, jy is maak die saakje, maar dit is, jy moet optreen. Ons het op bestaan 3-4 uur dag geoefen, wat ons in een garage geoefen het, en dan na een studio toe gaan oefen het, en ja, dit is nog gewerkt. Was ek reide met Michael Phelps, ek heb gesê, hy is, ek weet nie, hy is some kind of sy advies vol, hy is die beste Olympian ooit, en hy het gesê, hy oefen 7 dae week, om die ou te kan ben, wat net 6 dae week oefen, wat een dag af. Wat een dag is dan. En jy moet, dit is maar harde werk, en daarby stiekem, anhou, anhou, anhou. Ja, Shopify, hè? Voor Wit Kasteel. En dan goed maak hashtag. Hashtag. Hier bak maar een skuit. Daar stem Stefanus vir men en die dam. Hoor jy die wind in die ruit. Die kindergezigies, die sterre se luggies. Laat jy van vooraf onthou. Ou vriende is dood, die kleinspan word groot. Net waar staan ons nou. Draai weer die rammel en rousbraad van net die kinko in jou jihad en you have to go. Ons rap vandag sy remoer vir die oudheidse toe en gee ons oor aan die nostalgie en gee ons oor aan die nostalgie.